Goeiedag almal. Oor 10 dae, die 22ste van hierdie maand, is dit Shavuot. Daardie dag wat die Here die wette aan Moses gegee het, op die tafels met sy vinger geskryf om dit oor te dra aan die volk, waar die Here die volk ontmoet het. Nuwe Testament, waar Jesus gesê het met hemelvaart: "Gaan na Jerusalem en wag daar totdat julle met krag aangedoen word." So oor 'n paar dae vier ons die Pinksterfees. Maar wat moet ons doen intussen? Kom ons begin vandag met hierdie uitroep: Soek die Here. Psalm 105 vers 1 tot 4. Loof die Here en roep sy naam aan. Maak onder die volke sy dade bekend. Sing, psalm sing tot sy eer. Spreek van al sy wonders. Beroem julle in sy heilige naam. Laat die hart van die wat die Here soek bly wees. Soek die Here en vra vir sy krag. Soek sy aangesig vir ewig en altyd. Weet, in 1848 het die nuus versprei dat goud in Kalifornië daar in Amerika ontdek is. En binne maande het duisende mense hulle huise en hulle werk verlaat, hulle besighede toegemaak om daarheen te reis. Sommige het maande lank daarheen geloop. Ander het alles verkoop wat hulle gehad het om daar na goud en rykdom te soek. Hulle het ongure weer, moeite en uitputting verduur en dit alles vir die moontlikheid om ryk te word. Ja, hierdie mense het alles as die moeite werd geag om bloot hulle hoop en verwagting na te jaag. Hulle hele bestaan aan dit waarin hulle gewoond was, het hulle opgegee, agterweë gelaat. Hulle het swaar gekry. Daardie swaar kry het hulle die moeite werd geag en hulle het bly fokus op dit wat hulle geglo het. Hulle gaan goud ontdek. Weet, kan ons nie maar hieruit leer dat die Here ons uitnooi om ons hoop en verwagting op hom te vestig nie? Hy leer ons in sy woord dat daar moeilike tye sal wees, tye wanneer ons moet voortbeer met die wete hy is the way maker, the miracle worker, the promise keeper and the light in the darkness. Johannes 10 vers 10 sê die Here vir ons, daar sal moeilike tye wees, want die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Maar dan gee Jesus ons hierdie hoop, hierdie versekering: Ek het gekom dat julle lewe en oorvloed kan hê. Jy weet, ons moet nooit die moontlikheid van skatte najag nie. Ons moet eerder soek na die lewende God wat beloof het dat ons hom sal vind. Jakobus 4 vers 8: Nader tot God en hy sal tot julle nader. Jesaja 55 vers 6: Soek die Here ywerig terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Amos 5 vers 6: Soek die Here ywerig, dan sal julle lewe. En jy weet, om die Here te soek is om hom die prioriteit van jou lewe te maak. Dit is om hom doelbewus en ywerig te volg in alles, om sy woord te lees, om in gebed tot hom te gaan en om daagliks gemeenskap met hom te hê. Dit beteken ons gee hom nie wat oorbly nie, ons gee hom die eerste in alles in ons lewe. En wanneer ons hom op hierdie manier ywerig soek, sal ons nie beskaamd staan nie. Psalm 25 vers 3: Ja, almal wat die Here verwag en hom ywerig soek, sal nooit teleurgesteld wees nie. Soek die Here met jou hele hart en jy sal hom vind. En hoe nader ons aan Pinkster kom, kom ons soek die Here ywerig met alles wat ons het. En kom ons verwag 'n uitstorting van sy krag en heerlikheid op elkeen van ons. Dankie daarvoor, Here. Amen.